I bless you, Lord, I bless you, all of these you've done for me. I bless you, Lord, I bless you, for you are my victory. I bless you, Lord, I bless you, as I sing my song of praise. I bless you, Lord, I bless you, every day. I bless you, Lord, I bless you, for the things you've done for me. In die gemeente, en ons vrymoedigheid neem sulke epiese afmetings aan, dat ek vanochtend selfs een leerboodskap vir julle gaan bring. By een leerboodskap bedoel ek, ek het vir Annieke, altyd my, gee ek my skrifte vir haar, op die papier, en hier is die boodskap wat ek vir julle sou gebring het. Maar die Heere se gees het met my anders gepraat, en dan gee ek vir die skrifte, wat sy moet op die bord sit, en toe sê ek vir daar op die achterkant is my ander boodskap, en hy lyk so. Is absoluut niks op nie. Want die Heere praat met my in een gedeelte, en ek glo as dit gebeur, wat selde gebeur, glo ek dat God is besig om vir iemand spesifiek vanmôre iets te sê. En ek wil my in die hande van die Heilige Gees laat vanoggend om te deel uit 'n onvoorbereide boodskap, maar uit 'n skrif wat ek weet vanmôre vir jou gaan antwoord gee. Ek het wel 'n titel, en jy kan die titel op die bord vir ons plaas. Profeet of profeet? Profeet of profeet? Sy gaan het nou verander, want die ander titel was om te doen. Profeet of profeet? Ek glo hier is vanmôre iemand wat verward is deur baie stemme wat opgaan oor wat môre en oormôre in jou lewe gaan gebeur. En hier is baie mense of moontlik mense vanmôre wat kom en 'n antwoord kom soek by God. Wat gesê het, ek kom na hierdie diens toe vanmôre en ek wil hier uitstap en God moet met my gepraat het. Nou wil ek vir jou sê, vanmôre wees rustig, want God gaan met jou praat. Deur vir jou rigting te bied en deur vir jou 'n fondasie te bied, dat jy kan weet in die warboel van jou gedagtes
en jou besluiten wat jy moet neem, dat jy een maatstaf het waaraan jy moet dit meet. Want jy sien, dit was selfs by die disciples was dit belangrijk geweest om te weet wat morgen gaan gebeur. Soveel vrae vir die Here Jezus, is dit wanneer die koningskap hervestig word? Is dit wat gaan gebeur in die toekomst? Is dit wat gaan gebeur wanneer u die heerskappy oorneem? Is dit wat gaan gebeur? Hulle wil weet wat gebeur morgen. Ons vind dit, dat regom is dit praktijk, dat mense na verskillende kultische bewegings te beweeg, na verskillende individue te beweeg, net om een antwoord te kry vir hulle lewe en vir hulle mores en oore mores. Ek het te doen gehad met de dame, baie jare gelede, het hulle besigheid gehad in Johannesburg, en die besigheid het in duie gestort, en hulle het getrek na die dorp toe waar ek bedien het op daardie stadium, en sy het na waarsêers toe gegaan, met noodwendige, baie lelike gevolge daarna, maar sy het na waarsêers toe gegaan, om te hoor wat lê in hulle toekoms. Mense neem dramatiese stappe, om te weet wat môre en oormôre gebeur. Maar dis baie maklik, om dit buite die kerkse mure te vermy. Want ons weet dis nie van die Here nie. Maar wanneer iemand bij jou komt met een das en een paar blinkskoene en een netjiese belt aan en een mooi hempie en hij zegt: ek is een profeet van die Here, dan klinkt het meer aanvaarbaar en klinkt het meer alsof die Here hier vir my gaan iets sê. En dis waar daar dan verwarring in kom. Want het is makkelijk om die ongoddelike te vermy. Is moeiliker om die skynbaar kerklike te onderskei. Is makkelijk om die ongoddelike te vermy, moeilik om die kerklike te onderskei. En hoe gaan ek te werk? En net die skrif gee vir ons waarheid, want jy sien, 1 Korintiërs die 10de hoofstuk sê vir ons baie duidelik, hy sê die dinge van die Oud Testament, die mense in die Ouda, hierdie dinge het hulle oorgekom, sodat dit vir ons op wie die eindes van die eeuwe gekom het, as voorbeelde kan dien. En dan is het nodig dat ek vanoggend die woord vat. Dis so 'n bietjie van 'n sweepslag woord, wat ek vir u gaan lees. Mens, verstaan dit by die eerste lees daarvan, verstaan jy dit nie? Maar toe ek nou hierdie gedeelte so in die nacht lê en lees, en die geest van die Here begin met my deel, en begin met my praat, hoe meer ek dit lees, hoe meer verstaan ek, wat die Here vir my wil sê. Want in die Nieuwe Testament verklaar hy, dat daar in die laaste dag, sal daar mense kom met een beeld van godsaligheid, daar sal mense kom met een verleidelike tong, daar sal mense oorals opstaan, en hy sê, en dan noem hy ook, hulle was nooit van ons gewees nie. Jy sien, ek wil vanmorgen wil ek met u praat, vergeet al hierdie dinge wat ek vooraf gesê het, en toets jy wat God vir jou sê, aan die woord. Dis jou maatstaf. Dit maak nie, al sou ek, en al sou ek met my baie mooi vrou by jou kom, en ek sou sê, hoe die Here sê vir my, en jy kyk my so, want die Here sê, as daar iemand opstaan en hy profeteer, dan moet die ander wat daar sit, moet hom beoordeel. Om een enkel rede, kyk of hy nie lieg nie. Kyk of hy nie lieg nie. Het sê nie ek net, sê die Bybel. En hy gebruik ook hierdie woorde. So ek wil jou vandag sekerheid gee, dat dit wat gesê en dit wat gepraat word, oor hoe jy jou lewe moet rig, maak seker, dat dit is wat God vir jou in die woord sê. Want dit is jou maatstaf. Ek wil vir u hierdie spesifieke gedeelte lees. Dit gebeur in 'n baie besonderse tyd. Salomo se seuns, wat onderskeidelik oor Juda en oor Israel regeer, Jerobeam en Rehabeam, is 'n baie interessante tydperk in die geskiedenis van Israel, en net so met die oorgang, maar 1 Konings, die 13de hoofstuk,
Ek wil hierdie skrifgedeelte, jy moet nou asseblief met my geduldig wees, ek het nie aantekeninge nie, ek praat dit wat in my gees en in my hart opkom. Ja, asseblief, verskoon my. Maar ek wil hierdie, ek dink het sal die beste wees as ek daarna kyk in twee dele, want hierdie hoofstuk is ook in twee dele. Kom ons lees die eerste deel, 1 Konings, die 13de hoofstuk. Annetjie, jammer vir die uitdagings, maar ek weet jy het vlytige vingers. Sy het vingers wat vinnig is, kyk daar. 1 Konings, die 13de hoofstuk. Toe kom daar, 'n man van God uit Juda. Nou, die vorige hoofstuk eindig met waar Jerobeam 'n christelike godsdienstige daad ingestel het op sy eie initiatief, buiten wat God gesê het. En hy het 'n altaar gebou, buiten wat God vir hom gesê het. En hy het daarop geoffer alles wat nie vir God was nie. En dis die aanloop hiernatoe. Toe kom daar 'n man van God uit Juda, deur die woord van die Here, met ander woorde, God het hom gestuur, in Bethel aan, terwyl Jerobeam op die altaar staan, om offerrook te laat opgaan. En hy het uitgeroep, dis nou die man van God, teen die altaar, deur die woord van die Here, en hy het gesê, altaar, altaar, so spreek die Here. Jy moet nou verstaan, daar klom mense, wat op hierdie dag by mekaar kom, om hierdie groot altaar, en hier het die koning opgeklim teen die leer, en hy staan hier bo op die altaar, en hier is die offer wat nou gebring gaan word, en hy staan daar, en daar is nou baie mense rondom hom, en hier staan 'n man van God, wat deur die woord van God daar aangekom het, en hy roep uit teen die altaar, en hy sê, altaar, altaar, so spreek die Here, kyk, 'n seun sal gebore word vir die huis van Dawid met die naam van Josia, dis 'n koning wat sou volg, en hy sal op jou slag die priesters van die hoogtes wat op jou offerrook laat opgaan, en op jou sal mensbene verbrand word. So is nie altaar van God nie. Die koning het dit self ingestel en hy het gesê, hierdie en hierdie is nou heilige dag en ons gaan offer daar. En hy het dieselfde dag 'n wonderteken aangekondig, hierdie profeet, wat deur die woord van God daar aangekom het, en gesê, dit is die wonderteken dat die Here gespreek het. So God het gepraat, en julle sal sien, God het gepraat, want dit gaan gebeur. Kyk, die altaar sal uit mekaar skeer, en die as wat daarop is afgegooi word. En net toe die koning die woord van die man van God hoor, wat hy teen die altaar in Bethel uitgeroep het, steek Jerobeam sy hand uit bo van die altaar af, en hy sê, dis nou vir die mense wat daar rondom hom staan, want die koning beweeg nêrens sonder sy koninklike wag nie. En hy steek sy hand uit, en toe hy sy hand uitsteek, en hy sê, gryp hom, gryp hom. Maar sy hand, wat hy teen hom uitgesteek het, het styf geword, sodat hy nie weer kon terugtrek nie. En die altaar is uit mekaar geskeer, en die as van die altaar afgegooi, en volgens die wonderteken, wat die man van God aangekondig het, deur die woord van die Here. Toe begin die koning om aan die man van God te sê, smeek toch die aangesig van die Here jou God om genade en bid vir my, dat my hand tot my terugkeer. En die man van God het die aangesig van die Here om genade gesmeek, sodat die hand van die koning tot hom teruggekeer het en dit soos tevore was. Daarop sê die koning aan die man van God, kom saam met my huis toe en versterk jou en laat ek jou 'n geskenk gee. Maar die man van God sê vir die koning, al gee u my die helfte van u huis, ek kan nie met u saam gaan nie, en ek kan geen brood eet of water drink in hierdie plek nie, want so het die Here my bevel gegee deur sy woord en gesê, jy mag geen brood eet of water drink nie. Jy mag nie terugkeer met die pad waarmee jy gegaan het nie. En hy het toe met 'n ander pad gegaan en nie teruggekeer met die pad waarmee hy na Bethel gekom het nie. En nou sê u en ek, hierdie is die eerste deel van my skrif, nou sê ons,
En ek het net nou het ek 'n verklaring gemaakt deur te sê, dis makkelijk om iemand wat buiten die kerkelijke bediening staan, om hom af te weer, om hulle af te weer. Want die sien die kinders van God, die kinders van God, hoor by die Here. Hulle hoor by die Here deur die woord van God. Hulle hoor by die Here deur die inspraak van die Heilige Gees, want dis die Heilige Gees wat ons lei, en dit is die Heilige Gees wat ons rig en leer van oordeel en van bekering, en dit is die Heilige Gees wat vir ons kom leer om tereg te wys. Dis hy wat ons rig, dis hy wat ons lei, en hy kom lewer inspraak in ons harte. Die bediening van die Heilige Gees is as sulks, dat hy in ons harte kom praat oor juis hoe ons die Here moet volg, hoe ons die Here se spore sal volg. En u en ek, my broeder en suster, vind dit baie maklik wanneer die Here met ons praat en iemand anders kom buiten die mure van die kerk en hulle sê, hoor hier, jy moet so en so maak. Dan sê ons, nee, dis nie wat die Here vir my gesê het nie, wat weet hy? Hy is in elk geval, jy moet so en so maak, sê die Here, is het? Is jy ooit in die kerk? Sê ons baie keer. Sê ons baie keer. Waar kom jy nou vandaan? En hier vind ons, hier die hele verduideliking, hoe makkelijk dit vir hier die profeet, wat van God gehoor het, hoe makkelijk dit is vir hom om vir 'n koning, wat offerrook laat opgaan, van 'n sondige, van 'n afgods altaar af, offerrook laat opgaan, om hier die koning sy hand in die as te slaan ten opsigte van sy aanbod. Kom na my huis toe, kom eet brood, kom slaap oor, kom bly in my huis, ek sal vir jou sorg en ek kan vir jou geskenk gee. Nee, sê hier die profeet. Nee, sê hy. En dit nadat hy gebid het, dat die koning sy hand weer gesond word, dat sy arm weer gesond word, en God hom genesing gegee het op grond van die woord van die profeet. Nee, sê hy, ek kan nie. Ek kan nie. Dit is makkelijk, jy verstaan hier wat die woord van die Here vir ons sê. Dit is baie makkelijk om te sê, nee, ek weet dat die Here vir my so en so gesê het. En hier vind ons dit. Dit is makkelijk vir hom om te sê, o nee, ek kan nie by jy ingaan nie. Ek kan nie jou brood eet nie. Jou brood wat jy vir my wil gee, jou prys wat jy my wil gee, is nie die prys wat God vir my gesê het, ek gaan ontvang nie. Jou water lewe nie. Jou voedsel wat jy vir my wil gee, is nie voedsel wat die brood van die lewe is nie. Jou water is nie lewende water nie. Jou prys wat jy my wil gee, is nie van die Here nie. Jou prys, jou geskenk, die uiteinde is nie van die Here nie. En dis makkelijk. Dis deel 1. Kom ons kyk wat sê deel 2. Vanaf die 11de vers, en dis nodig dat ek saam met jou dit deurlees. Want jy soek vanmôre 'n antwoord by God. En ek is onder verpligting om het saam met u deur te lees. Maar hierdie profeet het gesterf. Kom ons hoor wat sê die woord van die Here. En dit lei vir ons dit baie mooi in. En daar het 'n sekere ou profeet. Met ander woorde, 'n profeet wat hulle slag om die blok was. Steven, kyk jy vir my, het sê niks van my nie hoor. Okay. Hy sê altyd, hy is die klein profeet, ek is die groot profeet. Alright, dit is in sy boek. Daar het 'n sekere ou profeet in Bethel gewoon. En sy seuns het by hom kom skinder wat die man van God die dag in Bethel gedoen het. Ek lees het in Sinnewil Afrikaans. Okay. Ook die woorde wat hy met die koning gespreek het.
Nou verander die prentjie. Die decor het nou verander, dit het nou verskuif na die huis van een gerespecteerde, bekende ou profeet toe. En sy sienkies kom gehardloop na hom toe en hulle vertel hom alles wat gebeur het, daar by die altaar. En toe hulle dit aan hulle vader vertel, toe het hulle sy aandag. Toe sê hulle vader vir hulle, met watter pad het hy gegaan? Want sy seuns het die pad gesien waarmee die man van God weer weg is, wat uit Juda gekom het. Toe sê hy vir sy seuns, sal vir my een esel op, ek sal op die esel ry. Onthou u wie het op die esel gery, toe hy Jerusalem inkom. Toe sê hy vir hulle, sal julle vir my esel op, ek sal op die esel ry. Hoor julle wat sê hy hier? Hoor julle waar stel hy homself? Hy sê, sal vir my een esel op, en hy het daarop gery. Hier die ou profeet klim op die esel, sê slim vanmôre, en hy ry die esel. Jesus Christus het op die esel gery toe hy Jerusalem ingekom het en hulle die palmtakke voor hom gegooi het. Eindelijk hoort net Jesus op die esel. En jy kan simbolies, kan jy miskien hier kyk en sien, alreeds waar hy homself stel. En hy het op die esel en hy het daarop gery. En hy het achter die man van God aangegaan en hom aangetref terwyl hy onder die terpentijnboom sit en hy sê vir hom, is jy die man van God wat uit Juda gekom het? En hy antwoord vir hom, ja. Toe sê die ou profeet vir hom, gaan saam met my huis toe en eet brood. Onthou hy, Jerobeam het dit vir hom gesê, toe sê hy, nee, nou kom daar een profeet. En hy sê, gaan saam met my huis toe en eet brood. Maar hy antwoord, ek kan nie met jou saam gaan nie. Ek kan nie met jou saam omdraai of met jou ingaan nie. Ek mag ook nie brood eet of met jou saam water in hierdie plek drink nie. Want aan my is gesê deur die woord van die Here. Hy sê, ou profeet, God het vir my gesê, ek moet nie saam gaan met niemand nie, ek moet nie water drink nie, ek moet nie brood eet nie. En jy mag nie terugkeer met die pad waarmee jy gegaan het nie. Maar die ou profeet sê vir hom, ek is ook een profeet net soos jy. En een engel het met my gespreek deur die woord van die Here en gesê, bring hom terug saam met jou na jou huis, dat hy brood kan eet en water kan drink. En hy het vir hom gelieg. Het is tragies. Het is tragies. Het is tragies in twee opzichte dat een befaamde man van God, die ou profeet, om beroep op leens. En het is tragies dat een profeet wat een leven en een toekomst voor hom het, luister na die leens van een ou profeet, wat vir hom lieg en vir hom sê, een engel het aan hom verskyn. Al het een engel aan hom verskyn en dit gesê, nogtans het God vir die jonger profeet gesê, jy eet nie
jy drink nie, jy bly nie oor nie, en jy gaan nie met dieselfde pad nie. Al sou 'n engel, of al sou enige iemand, skrywe Paulus, of al sou ek aan julle 'n ander evangelie verkondig as die ene wat julle nou gehoor het, laat hom en haar dan 'n vervloeking wees. En ek moet baie mooi onderskei. My liewe, amper sê ek, my lieflinge, julle moet weet dat julle baie versigtig moet wees om deur verskillende media na allerhande profetiese woorde te wil luister. Asseblief mense, ek smeek by julle vanmôre dat julle die wysheid van die Here sal hê om te kan onderskei te midde van 200.000 mense wat op jou afspring en sê so spreek die Here. Wat God vir jou sê is belangrik. God sê vir Paulus, jy gaan Jerusalem toe. Agabus kom by hom en hy sê vir hom, hy vat sy band en hy bind sy hande en hy sê, so sal gebeur met die man wat Jerusalem toe gaan. Ons sien dat Paulus het nie weggebly van Jerusalem, hy het gegaan. Hy het gegaan, want God het vir hom gesê, al het die profeet kom sê, jy gaan gevang word en jy gaan in die gevangenis verlang. Het Paulus gesê, ek gaan Jerusalem toe, want God het vir my gesê. Want God het vir my gesê. En vanmorgen, my liewe kind van die Here, wanneer u met u keuses van u lewe voor u staan en gekonfronteer word, en jy weet nie hoe jy daar verby kan kom nie, want daar is geen verbykom kans nie, daar is keuses wat jy moet maak, hoor wat God sê en doen wat God sê. Die profeet sal net kom en hy sal kom bevestig dit wat God vir jou gesê het. Hoor wat sê hy. Hy sê, ek is een profeet, net soos jy en een engel het met my gespreek, deur die woord van die Here, en gesê, bring hom terug saam na jou huis. O, hy het vir hom gelief, vers 19. Toe het hy met hom saam omgedraai. Hierdie profeet het waarskynlik 'n vrou, kinders by die huis gehad, klein jootjies, wat aan die Joodse skool was, hy het ander familie gehad, en hierdie profeet besluit, hy versaak alles wat God vir hom gegee het, en hy glo die leen van hierdie man, en toe hy dit glo, en hy besluit, hoor mooi, hy besluit, hy besluit, ek gaan omdraai, en ek gaan saam met hierdie man stap na sy huis toe. Hy neem 'n besluit. Nee, die Here het nie vir hom gesê, hy moet dit doen nie. Niemand het vir hom niks gesê nie. Hy besluit. En toe hy daar die verkeerde besluit neem, verwoes hy familie, hy verwoes sy bediening, hy verwoes alles. Hy verwoes alles. En toe het hy met hom saam omgedraai en in sy huis brood geëet en water gedrink. Jy moet die prentjie sien. Hulle sit op die vloer en hulle is besig om te eet, want dit is die tradisie gewees daar die tyd. Hulle het hulle maatjies en hulle komberse daar. Maar terwyl hulle aan tafel sit en hulle het sulke klein plat tafeltjies, jy sien dit deesdae nog baie in Jordanië, as jy daar van Petra afry is haar plek waar ons altyd stop, in Jordanië, dis een groot restaurant type van plek, jy kan ook snuisterye daar koop, dan kan jy nog steeds by daar die klein tafeltjies, kan jy so gaan sit, la tafeltjies, en terwyl hulle aan tafel sit, kom die woord van die Here tot die profeet wat hom laat omdraai. Nou praat die ou profeet. En hy het die man van God wat uit Juda gekom het, hulle is besig om te eet, toegeroep en gesê, nou spreek die Here. So spreek die Here.
omdat jy wederstrewig was teen die mond van die Here, deur nie die gebod te hou wat die Here jou God jou beveel het nie. God het vir hom gesê, jy gaan, jy eet nêrens, jy stop nêrens, jy drink nêrens water nie. Jy kom nie met dieselfde pad terug nie. Sit hulle en hulle eet en die woord kom deur hierdie selfde profeet se mond wat gelieg het vir hom. En hy sê, so spreek die Here, omdat jy wederstrewig was teen die mond van die Here, deur nie die gebod te hou wat die Here jou God jou beveel het nie, maar omgedraai en brood geëet en water gedrink het in die plek waarvan hy aan jou gesê het, jy moet geen brood eet of water drink nie. Daarom sal jou lijk in die graf, nie in die graf van jou vaders kom nie. Sê, jy gaan sterf, maar jy gaan nie in jou vaders graf te begrawe word nie. En toe het hulle klaar geëet, te midde van hierdie boodskap en gedrink, sal hy vir hom die esel op, vir die profeet wat hy laat omdraait, nou klim jy op die esel, en hy gaan weg, toe kom een leeuw om tee op die pad, en hy maak hom dood, en sy lijk het neergewerp, op die pad bly lê, terwyl die esel daar laat staan, en die leeuw ook laat sy lijk bly staan, intussen kom daar manne verby wat die lijk op die pad sien lê terwyl die leeuw langs die lijk staan. En hulle het dit kom sê in die stad waar die ou profeet woon. En toe die profeet wat hom van die pad af laat omdraai dit hoor, sê hy, dit is die man van God wat teen die mond van die Here wederstrewig was. Daarom het die Here hom aan die leeuw oorgegee wat hom verskeer en hom gedood het volgens die woord van die Here wat hy met hom gespreek het. Daarop praat hy met sy seuns, saal vir my die esel op, en hulle het dit opgesaal. Toe gaan hy weg en hy vind sy lijk neergewerp op die pad, terwyl die esel en die leeuw langs die lijk staan. Die leeuw het die lijk nie geëet en het die esel nie verskeer nie. Daarna het die profeet die lijk van die man van God opgetel en dit op die esel gesit en het teruggebring en in die stad van die ou profeet gekom om te rouklaag om te begrawe. En hy het sy lijk in sy graf neergelê en hulle het oor hom gerouklaag. Ach, my broer. En nadat hulle hom begrawe het, sê hy aan sy seuns, as ek sterf, om jylle my begrawe in die graf, waar die man van God begrawe is, en lê my bene langs sy bene neer. Want die woord sal sekerlik uitkom, wat hy deur die woord van die Here uitgeroep het, teen die altaar wat in Bethel is, en teen al die tempels, van die hoogtes, wat in die stede van Samaria is. Wat 'n aangrypende gedeelte. Het is baie maklik gewees vir die profeet, om die koning af te weer, wat wou gehad het, hy moet saamkom. Maar wat maak jy wanneer jy die televisie aansit? En hier is een man van naam en een man van faam. En hy begin vir jou dinge vertel, wat God nie vir jou gesê het nie. Wanneer jy instap in een plek, en jy hoor uit woorde en uit boodskappe, dinge wat God nie vir jou gesê het nie. Dan is dit moeiliker wanneer die dasse blink is en die broeke mooi is. En almal in die ewige gelyke rye sit en dis kerk, en die musiek is mooi en die musiek is sag, en die praise and worship was wonderlik gewees. Maar dan is dit moeiliker, om te hoor en te onderskei tussen wat God vir jou gesê het en wat hierdie profeet vir jou wil sê. En ek wil vir vandag wil ek dit by u laat, dat uit hierdie woord wat ek vir u bring, is 'n baie, baie, baie ernstige saak, hierdie vir my. Nie net vir u wat het hoor vanmôre nie, maar ook vir my eie lewe. My gebed is dat die Here my sal help, dat ek God se woord so vlytig in sal wees,
dat niemand vir my sal iets kom vertel, wat God nie vir my reeds in sy woord gesê het nie. En jy moet jyself verskans, liewe kind van die Here, teen sulke bedrieglike aanvalle en bedrieglike boodskappe, onthou ek vir algemeen nou maar net, soos wat mense die behoefte het, om te hoor, Here, wat moet ek doen, wat is die regte weg vir my, maar jy sien, daar is ongelukkig, is daar een gebrek, jy raak vatbaar daarvoor, die oomblik, as jy nie een maatstaf het, waar volgens jy hier die woorde kan meet nie, as jy die woord van God nie ken nie, hoe wil jy dit meet? Hoe wil jy dit meet? As jy die woord van God net per geleentheid lees, baie mense kom kerk toe, die enigste tyd wanneer hulle die Bybel lees is, wanneer hulle daar op die bord lees. En ek wil vanoggend wil ek aan jou, kind van God, wil ek 'n uitdaging rig, en ek wil vanmôre wil ek aan u dit baie ernstig in die hart indring, en sê asseblief kind van God, neem die woord van die Here, lees die woord van God, weet wat God vir jou wil sê, weet wat God vir jou lewe bedoel, weet wat hy vir jou wil, wat hy vir jou instoor het, want dan sal jy nie deur bedrieglike woorde makkelijk van die pad afgebring word nie, dan sal jy weet, wanneer God met jou gepraat het, en wanneer die Here vir jou sê, so en so moet jy maak. Moenie u en ek hardloop achter enige iets wat mooi klink en achter vuurtjies aan met baie rook nie. Nee, kom laat ons bly by die salwing van die Heilige Gees en die waarheid van die woord wat nie weerlê kan word nie. Dat wanneer ons staan, dat ons sê, Here, ons word nie verlei nie, maar ons is besig om te onderskei. Kom ons sê, Here, geef my antwoord uit die woord uit. Lei my deur die woord. Toe ek destijds die beroep na hierdie gemeente moes aanneem, sal u verstaan, dit was vir my 'n baie moeilike saak. Praat nou van 20 jaar terug. Die Here het ons uit ons sokkies uitgeseen, daar waar ons was. En ons het besluit, ek en hulle, dis waar ons gaan aftree. Maar God het 'n ander plan gehad. En ek het die agtergrond en die individue van die gemeente het ek baie goed geken. Want ek was vir hulle hele aantal jare, was ek hier by hulle betrokke gewees. Mense wat ek in my hart lief het, en lief gehad het al die tyd. Wanneer ek in Pretoria kom kuier het, dan het ek gesorg dat het meestal op 'n donderdag aand is. Want dan was hier musiek oefening by die kerk, donderdag aande. Dan het ek hier ingekom en ek het daar gesit. En dan is ek met 20 nuwe liedjies is ek weg huis toe. En dan dink Potchefstroomse mense, oeg, hy is 'n slim pastoor. Hy ken liedjies hoor. Ek het dit hier gehoor. Maar my, ek was, at, julle was die tyd hier, ek was vas aan die gemeente, Alida, ek was vas en, toe ons daar moes weggaan, toe die gemeente, en hy moet verstaan, ek is eensydig beroep hier naartoe. Nee, ek het nie aansoek gedoen vir die plek nie. Nee, ek het nie aansoek gedoen vir die gemeente nie. Ek is eensydig, hulle het my beroep. Dis ook om hulle so mooi gedra. Nee, hulle het my beroep. Nee, en ek het nooit hier gepreek vir 'n beroep, dit was nie nodig nie, Pieter. Julle was vriende nog al die tyd. Toe is ek en hulle aan 'n geweldige stryd. En ons het 'n voorneme en die apex, die punt van ons bediening, was geseend gewees. En daar het van die gemeente af, het daar selfs 'n broer gekom,
Zijn naam was broer Bram Venter, wat kom spy het, daar waar ons kerk gehou het. Gelukkig vir hom stap hulle toe daarin op die pastore aanbiddingsdag van die kerk. Nou dis nie regtig die pastore aanbiddingsdag nie, is die pastore waarderingsdag gewees, waar die gemeente waardering betoon. En die gemeente daar het toe, in so mate het hulle ons toe nou gewaardeerd laat voel, dat ons eindelijk gebloos het. Maar daar die dag was broer Bram daar, hy en tannie Trudy. En toe hy terugkom hier, toe sê hy vir hulle, julle kan nie die mense beroep nie. Julle kan hulle nie beroep nie, gemeente gaan huil. Nee, dis in my kop. Ek dink nie hulle sou regtig huil nie, want ek maak mense altyd bly as ek daar kom, en ander is bly as ek gaan. Maar, hoe dit ook al sê, en ek en hulle het een geweldige strijd gehad, om te besluit, moet ons kom. Die Here het met my gepraat. En toe sê ek vir die Here, Here, wat moet ek vir die mense kom sê? Wat preek ek vir Alida? Ek skies nou dat ek die naam noem. Kijk, Alida het ook hierdie ou klein boompie wat hier voor staan. Nee, hierdie ou dingetje wat hier staan? Nee? Ek dink sy het hom geplant. Toe was hy 'n bonsai. Nee? En wat preek ek vir Alida? Wat preek ek vir broer Ad van Dyk, wat sy eie bediening het, en vir broer Pieter, en vir Elsa? Wat preek ek vir die, wat preek ek vir broer Les, en wat preek ek? En die Here praat met my, want hy sien, hulle het van die beste woordbediening gehad hier, wat enige iemand kan wens om te hê, onder dokter Anton van Deventer. En die Here praat met my uit sy woord, en ek kan tot vandag toe, kan ek nie hierdie skrifgedeelte ooit weer opspoor in die Bybel nie, maar ek beloof julle, hy was daar, ek het hom gelees. En die Here sê vir my, deur sy woord, so, dis die woorde wat ek gelees het, so moet jy vir hulle sê. En dit kom daarop neer wat in die Nuwe Testament geskryf is. Troos hulle met dieselfde troos waarmee ek jou getroos het. En ek besef toe as ek agter die hartkas, agter die ribkas van hierdie gemeente kan inkom, doen ek wat God wil hê ek moet doen. Daar waar die harte sit. Bedien hulle harte. Bedien hulle harte. En daar is baie ander dinge wat my pad langs gekom het al. Maar dis wat God nie vir my gesê het nie. Ek kan nie dit doen. En ek kan nie doen wat God nie vir my gesê het nie. En daarom wil ek, vanmôre wil ek op u, my liewe broer en suster, hierdie baie, baie ernstige beroep doen. Moenie u ore sommer net goedkoop uitleen nie. Maar doen en bly by wat God vir jou gesê het. So het die Here gesê, so het van die woord van die Here gekom. Al sê hy, ek is 'n profeet en 'n engel het aan my verskyn, aangaande jou, is dit? God het vir my gesê. God het vir my gesê. Staan vas in die onveranderlike woord van God, wat hy vir jou uitgespreek het. Bly by wat die Here sê. Kom ons buig ons hoofde. Kom ons buig ons hoofde. Open the eyes of my heart, Lord. Open the eyes of my heart. Kan ons hierdie lied sing, Peer? Baie dankie. Open the eyes of my heart, Lord. I want to see Jesus. En as jy vanoggend sê, Here, ek het soveel dinge waaroor ek moet besluit, soveel verantwoordelikhede wat ek moet dra, en wat ek krisisbesluite moet neem, maak nie saak nie, dat in Petrus se krisis, toe hy besig was om te sink,
Hij was al bezig om te sink op die water. Toen hij uitroep en sê, Here, help me. Hij het nie gebid oor sy probleem nie. Hy het nie vir die Here vertel waar die probleem ontstaan het en waar die probleem begin het en wat die uiteinde gaan wees van die probleem as hy nou nie eindelijk nou gehelp word nie. Toe Petrus uit die boot klim en hy stap op die water en hy begin sink. Hy het nie tyd gehad daarvoor nie. Hy sou dit vir met 'n mond vol water vir die Here moes vertel het. Maar al wat hy uitkry is, Here red my. Here red my. Geen gecompliceerde openbare gebedsformule nie. Laat ons saam bid. Here sal u my, nee glad nie, Here red my. Dis al wat hy kon uitkry, want hy was bezig om te sink. En vanmôre hoor die Here daar die roep van jou. As jy sê, Here, help my. Help my om te hoor wat u wil sê. En die Here het afgebuk en hy het hom opgetel uit die water uit. Open the eyes of my heart, Lord. Open the eyes of my heart, Lord. Open the eyes of my heart. I want to see you. I want to see you. Open the eyes of my heart. Nodig om te sien wat u wil vir my is. Help my om te onderskei wat is profeet en wat is profeet. Dat as die man van God na my toe kom, met my sal praat, dat ek sal hoor dis wat u reeds vir my gesê het aan die standaard van u skrif. As jy moet besluite neem vanmôre, hierdie profeet het een besluit geneem, hy het besluit, hy gaan saam met die ou profeet loop. Dit het sy dood gekos. Hoor wat God vir jou sê. En as jy vandag sê, Here, maak my oë oop, dat ek u kan sien. Wil jy nie saam op jou voete staan nie. En net sê, Here, maak my oë oop. Maak oop my geestelike. Dit is wat Paulus bid vir die gemeente. Hy sê, en ek bid vir julle, telke maal as ek aan julle dink, dan dink ek aan julle, en ek bid vir julle vir verligte oë van julle verstand. Dat julle sal sien. Vader, en nou kom bid ons so vir elke persoon wat staan. Dat u deur u Heilige Gees in hierdie gemeente sal spreek en werk. Here, dat u met ons sal spreek aangaande dit wat u wil hê vir ons as gemeente.
Maar nie net vir ons as gemeente nie, maar vir elke individu. En Here, dat ons aan die hand van u woord sal hoor wat u vir ons sê. Dat ons nie sal omdraai op die pad wat u ons gestuur het nie. Want ons is gestuur deur u in 'n rigting. En hierdie gemeente stap in 'n rigting, Here. En dat ons sal bly by wat God se woord, u woord vir ons sê aangaande hierdie beweging van ons. Ek bid so vir manne en vroue. Hier's vir oggend mense, Here, wat se toekoms op 'n mespunt balanseer. Ek sien dit, Here. Dat hulle toekoms in kardinale belangrike besluite op 'n mespunt balanseer. Dat hulle vanmôre nie sal hoor wat ek sê, wat enige iemand anders sê nie, maar Here, dat hulle sal hoor wat sê God. En so, Here, dat u naam verheerlik sal word. Dat hulle getuienis sal wees, die Here het onderneem. Dat hulle getuienis sal wees, dat die lof en die eer, die kom u toe, Here. Die banier van God, die banier van die Here oor my, is liefde. His banner over me is love. El Nisi. Here, dan is ons so dankbaar. So dankbaar dat ons vandag langs hierdie weg na u toe kan kom en staan en vra, Here, open die oë van ons verstand, dat ons kan sien. Dis my gebed in Jesus se baie mooi naam. Amen. Amen.